Hartlik welkom by Op die Tafel. Dit is so lekker om Vadersdag te kan vier en regtig opgewonde te kan wees oor elke pa, die rol van 'n vader. In Johannes 2 vers 13 lees ons: Ek skryf aan julle vaders, omdat julle hom ken wat van die begin af is. Die rol van 'n vader kan nooit misken word nie. En ek dink partymal mis pappas dit, mis vaders dit, oor wat die inspraak van 'n pa werklik op sy kinders se lewens is. Ek wil jou vandag nooi as pa om die geleenthede aan te gryp, om die oomblik te vat en jou kinders te seën en die seën van die Here oor hulle te roep. Dalk is hulle ver van jou af, bel hulle. Maar wanneer hulle naby aan jou kom en jy hierdie geleentheid het om met jou kinders of jou kleinkinders die seën van die Here te kan bid, is dit die plek waarna toe God ons roep as vaders. Ek bid vandag dat jy die vader sal wees wat die seën van die Here uitroep oor jou huwelik, oor jou werk, oor jou kerk, oor jou mense rondom jou. En dat almal sal weet, my pa, my vader, het die seën van God ewigdurend geroep oor my lewe. Ek wil vandag vir ons paas bid. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader dat die roeping van 'n pa om pappa te wees, 'n vader te wees, deur God aan ons gegee word. Mag ons as vaders hierdie oomblik gebruik om regtig die seën van U uit te spreek oor ons families, oor ons kinders en ons kleinkinders. Dankie dat ons as vaders regtig met die mond kan spreek dit wat ons glo God kan doen. May the Lord bless you, may the Lord keep you, and may the Lord make his face to shine upon you. Amen. Bless jou, mag jy 'n fantastiese dag beleef. Totsiens.